Baie mense is bang vir die gawes van die Heilige Gees, veral nogal die gawes van die spreke in tale. So ek wil bietjie 'n paar skrifte uitlig oor die spreke in tale en ek wil bietjie kyk wat die woord daaroor sê. In Markus 16 sê dit en hy het vir hulle gesê, gaan die wêreld in en verkondig die evangelie aan die ganse mensdom. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word, maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. En vir die wat geglo het, sal hierdie tekens volg. So daar is tekens wat volg van geloof. In my naam sal hulle duivels uitdryf, met nuwe tale sal hulle spreek, slange sal hulle opneem, en as hulle iets dodeliks drink, sal dit hulle geen kwaad doen nie. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. So, een van die gawes is ook genesing om op siekes die hande te lê en hulle word gesond. Maar tale is ook een van die tekens en dis 'n teken van geloof. So dit beteken hierdie tekens moet teenwoordig wees by die mense wat die evangelie glo. Een van die tekens, nuwe tale sal hulle spreek, een van die tekens, hulle sal die hande, hulle hande lê en hulle sal gesond word. Op siekes sal hulle die hande lê en hulle sal gesond word. So dit is nie iets wat mens bang voor hoef te wees nie, maar dit is iets wat ons moet in geloof uitoefen. Wanneer die Here 'n gawe gee, is sy bedoeling die opbou van sy liggaam. Wanneer die Here 'n gawe gee, is die bedoeling daarachter dat het vir ons geestelike groei voorspoedig sal wees. So ons het nodig om die gawes wat die Here gee te ontvang en dit te beoefen, want dit is hoe ons gaan groei om te lyk en praat en doen soos Jesus. So Jesus het gesê, hierdie tekens volg die wat glo en die tekens is, hulle sal in tale spreek, hulle sal hulle hand op die siekes lê. So kom ons kyk nou na die uitstorting van die Heilige Gees wat Jesus beloof het sou kom. So intussen is Jesus gekruisig, Jesus het opgestaan uit die doodheid en Jesus is opgevaar in die hemel in. Handelinge 2 sê, en toe die dag van die Pinksterfees aangebreek het, was hulle almal eendragtig by mekaar. En daar kom skielik uit die hemel 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind en dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. Toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek met ander tale, soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. En daar het in Jerusalem Jode gewoon, godsdienstige manne uit elke nasie wat onder die hemel is. En toe hierdie geluid kom, het die menigte saamgestroom en was in die war, want elkeen het gehoor toe hulle in sy eie taal spreek. En hulle was almal verbaas en verwonderd en sê vir mekaar, is almal wat daar spreek dan nie Galileërs nie? En hoe hoor ons hulle, elkeen in ons eie taal waarin ons gebore is? Parthers en Meders en Elamite en inwoners van Mesopotamië en Judea en Kappadosie en Pontus en Asie, Frigie en Pamfilie en Egipte en die streke van Libië by Sirene en Romeine wat hier vertoef, Jode en Jode genote, Kretense, Arabiere, ons hoor hulle in ons eie taal oor die groot dade van God spreek. En hulle was almal verbaas en raadloos en sê die een vir die ander, wat kan dit toch wees? Maar ander het gespot en gesê, hulle is vol soetwyn. So, hier is 'n teken en 'n wonder. So, dit is precies die teken wat Jesus gesê het gaan gebeur. Dit is hoe jy gaan sien wanneer iemand glo. Hulle word gevul deur die Heilige Gees. Dis wat Galasiërs 3 ook sê, het julle die Heilige Gees ontvang deur die werke van die wet, of was dit deur die evangelie van Christus te hoor en te glo. So, met die prediking, hulle het dit nou hier ontvang, maar met die prediking van die evangelie word die Heilige Gees nou verder oorgedra aan mense. So, soos wat ons die woord hoor en glo, ontvang ons die Heilige Gees. So, soos wat ons die Heilige Gees ontvang, moet die tekens daar wees, en een van die tekens is spreke in tale. Nou, hierdie manifestasie in Handelinge 2 van spreke in tale, daar was klomp mense van klomp verskillende tale teenwoordig, en elkeen het
gelykertyd in sy eie taal die evangelie gehoor spreek. Hulle het gehoor van die groot dade van God. Die mense wat daar was, wat gevul is deur die Heilige Gees, het begin praat in tale. So wat hulle betref, het hulle net gepraat in ander tale, in vreemde tale. Soos wat die Gees dit vir hulle gegee het. Die mense wat gehoor het, elkeen in sy eie taal, gehoor wat die Here vir hulle elkeen wou sê. So hy het gekommunikeer met almal gelyk en almal hoor in hulle eie taal. En dit was nie chaos nie, hulle het elkeen duidelik in hulle eie taal die woord gehoor. Nou, hier is nou baie tale hier genoem. Ons praat van ten minste 18 tale wat verteenwoordig is, wat gelyk verteenwoordig het. So, almal van hulle het gehoor, so, daar is spreke en tale gewees, maar elkeen hoor in sy eie taal. Nou, dit is 'n wonderteken soos wat jy nie kan dink nie. Die Here het met elkeen van hulle gekommunikeer. Daar is byvoorbeeld in moderne tye, 'n voorbeeld hiervan, in die vroeë 1900s, na die groot herlewing wat in Wallis gebeur het, was daar by Azusa straat in Los Angeles in Kalifornië in Amerika, was daar 'n herlewing gewees met William Seymour. En wat daar gebeur het, William Seymour en Charles Parham, hy was by Charles Parham se Bybelskool gewees en daar het hulle 'n studie gedoen. Wat is die bewys van die vervulling met die Heilige Gees? En hulle studie het gewys die spreke in tale. So spreke en tale was 'n teken dat iemand vervul is deur die Gees, 'n teken dat iemand 'n gelowige is. En William Seymour het toe by sy kerk in Los Angeles het hy bedien en hy het in die moeilikheid gekom want hy was swart en daar was ook maar 'n bietjie rasseprobleme gewees in daardie tyd soos wat ons oor die reg oor die wêreld al gesien het. So daar was wit mense, swart mense, enige ander ras was bymekaar in een kerk en dis hoe dit hoort en dis hoe ons kerk ook is. So nie verskillende rasse op verskillende plek maar almal bymekaar want ons is almal die Here se kinders. So hulle was almal in een plek gewees en die Heilige Gees is uitgestort by daardie kerk in Azusa straat in Los Angeles. En daar was hemelse vlamme op die dak, soveel so dat die waterkarre aangekom het om die hemelse vlamme te probeer blus. En baie mense het dit gekritiseer en soos wat hulle ingestap het, het hulle op die grond geval en begin rol en begin spreek in tale. 'n teken en 'n wonder. So, iemand wil nog kritiseer en soos hulle instap, is net shebraka, shetebrek. en die Heilige Gees kom op hulle en hulle begin praat in tale. So, die Gees het dit vir hulle gegee om te spreek. So, spreke in tale is 'n gawe. Gawe is 'n gratis geskenk van God. En omdat dit van God is, sê Jakobus 1, elke goeie en volmaakte geskenk kom van God af. So, ons het nodig om die goeie en volmaakte geskenk van God af, die geskenk, die gawe, om te spreek in tale, te neem, dit op te neem op onsself en dit te beoefen. Dit is 'n geloofstap. So, die wat glo, sal in tale spreek, sê Markus 16. In Handelinge 10 preek Petrus die evangelie aan Cornelius se huishouding. Nou, Cornelius was nie 'n Jood nie, hulle was die eerste van die heidene wat die evangelie gehoor het en geglo het en die Heilige Gees ontvang het. Vers 36 sê, dit is die woord wat hy gestuur het aan die kinders van Israel, toe hy die evangelie van vrede verkondig het deur Jesus Christus. Hy is die Here van almal. Julle weet van die saak wat deur die hele Judea gebeur het en van Galilea af begin het, na die doop wat Johannes gepreek het. Met betrekking tot Jesus van Nasaret, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag, hy het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees wat onder die mag van die duiwel was, omdat God met hom was. Nou, vir tyd gaan ek 'n paar dinge uitlos. Aangaande hom getuig al die profete dat elkeen wat in hom glo, vergifnis van sondes deur sy naam ontvang. So daar is 'n goeie vergifnisskrif, elkeen wat glo ontvang vergifnis. Vers 44, en toe Petrus nog besig was om hierdie woorde te spreek, het die Heilige Gees op almal geval wat die woord gehoor het. So hulle het net gehoor en geglo, heidene nasies. Hulle het niks verder gedoen nie, hulle het nie enige kursusse bygewoon nie, hulle het niks gedoen, hulle het nie hulle sondes bely nie, hulle het niks gedoen nie. Hulle het net daar gesit, hulle het nog nooit enige iets gehoor nie, hier hoor hulle die evangelie van Jesus Christus, en soos wat hulle die evangelie hoor, het die Heilige Gees op hulle geval. Hulle het die
die vergifnis van sondes deur die bloed van Jesus aan hulle gepreek gehoor en toe hulle dit hoor en glo, toe val die Heilige Gees op hulle. Vers 45 en die gelowiges uit die besnydenis, almal wat saam met Petrus gekom het, was verbaas dat die gawe van die Heilige Gees ook op heidene uitgestort is. So besnydenis, onbesnydenis maak geen verskil voor God nie. Dat's een nuwe mens in Christus. Vers 46, want hulle het gehoor hoe hulle in tale spreek en God groot maak, toe het Petrus begin spreek. So, die oomblik, ek meen, hulle was nie deel van die partytjie behandelinge 2 nie, hulle het nie geweet dit is wat gebeur nie, hulle het niks geweet nie, hulle is heidene, hier hoor hulle die evangelie en die Heilige Gees val op hulle. Wat gebeur? Hulle het in tale gespreek. So, dit is 'n gawe wat deur die Heilige Gees kom. Dit is nie iets wat ons oor suspisieus moet wees nie. Dit is nie iets wat ons moet bang voor wees nie. Dit is nie iets wat ons moet probeer wegstoot van ons af nie. Dit is iets wat ons moet ontvang. Want soos wat ons in tale spreek, ek dink dit is die spreke in tale en om te bid in tale, om te bid in die Gees, is 'n gawe wat ons kan kry wat die ander gawes losmaak in ons lewe. Hoe meer ons bid in tale, hoe meer ons praat in tale, hoe meer word die profetiese ander gawes en die gawes om die siekes te genees en al daardie ander gawes word ontsluit en die rivier van die Gees wat vloei om die gawes beskikbaar te maak en om aan al die ander gawes te vloei, word ontsluit deur hierdie gawe om te spreek in tale. So ons het nodig dat ons tong aangeraak word deur die Gees van God, sodat ons sê wat die Gees van God sê. En wanneer ons koppe nie in die pad is om die woorde te belemmer nie, kan die Heilige Gees vrylik doen wat hy wil doen. So ons spreek dan dinge wat ons nie verstaan nie. En dit is dan presies wat 1 Korintiërs 14 sê. Hy sê in vers 1, jaag die liefde na, so dit is natuurlijk die motief vir enige gawe van die Gees, is die liefde. En beywer julle met die oog op geestelike gawes, maar veral om te profeteer. So profesie is so belangrik in die moderne kerk. Vers 2, want hy wat in 'n taal spreek, spreek nie tot mense nie, maar tot God. Want niemand verstaan dit nie, maar deur die Gees spreek hy verborgenhede. Maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stichting en troos en bemoediging. So, wanneer jy verborgenhede praat, jy praat met God. So, dis die Gees van Christus in ons wat praat, die Gees tot Gees, en dinge word in ons hart openbaar, so, om te bid in tale, te praat in tale, dit is soos om die rivier te laat vloei, en ons gee oor aan die Gees van Christus wat praat, en wanneer ons dan in die verstand begin praat daarna, en ons begin profeteer, dan praat ons nie uit 'n bron uit, wat uit die rede uitkom nie, maar ons praat uit die Gees uit, want ons is in die vloei, so ons praat in spreek in tale, en soos wat ons gepraat het in tale, of soos wat ons gebid het in tale, word die Gees van Christus, ons gee oor aan die Gees van Christus, en ons begin praat, en dan wanneer ons met woorde van die verstand kan praat, dan begin ons profeteer. Hy sê, maar hy wat profeteer, spreek tot die mense woorde van stichting en troos en bemoediging. So, die spreke in tale, ontsluit ook die gawe van profesie. Hy wat in 'n taal spreek, stig homself. So, jy word gestig soos wat jy in 'n taal spreek. Jy stig jouself en is God wat praat. Maar hy wat profeteer, stig die gemeente. So, doen al twee. Hy sê nie, jy met die een los in die gemeente en die ander een nie. Hy sê natuurlik, sê hy dit verder ook in 1 Korintiërs 14, ek praat eerder 5 woorde met my verstand, om ander te onderrig as 10.000 woorde in 'n taal. So, natuurlik, as iemand nou daar sit, en al wat gebeur is, dan allemaal sit daar, niemand hoor iets, allemaal verstaan. Niemand verstaan wat gesê word nie. Maar daar is 'n plek, waar ons as gelowige saamkom en bid in tale. Want soos wat jy bid, word jy self gestig. So, allemaal kom in 'n vloei van die Gees. So, dit is goed om hande te vat, en allemaal bid in tale saam. En dan daarna beweeg ons aan. Ons is in die vloei van die Gees. Ons is onder die invloed van die Heilige Gees. En nou begin ons verder, ons begin profeteer, of ons onder die invloed van die Heilige Gees
begin woord bring, ons kom by mekaar en ons aanbid die Here, die liefde van Christus, die gees van Christus bind ons saam in aanbidding, maar die spreke in tale is nie iets wat ons oor vrees vir die onbekende moet uitsluit uit die gemeente uit nie, dis iets wat ons moet deur geloof beoefen. So, natuurlik, dinge moet ordelik gebeur en volgens Godse orde gebeur. So, ons noem het graag hier by ons die circusfaktor. Ons wil die circusfaktor 'n bietjie afbring, want natuurlik is dan baie potensiaal vir mense om net raak gesien te word, so dat mense wat raak gesien wil word, kan raak gesien word. Maar dit gaan nie oor tentoonstelling van jou geestelikheid nie, dit gaan oor dat jy gestig word wanneer jy in die gees bid. So, dit moet op die einde tot stichting van almal wees. So, daar is 'n plek vir spreek in tale, maar begin dan profeteer. Spreek in tale, of leande op die siekes. Kom by mekaar, bid in die gees, spreek in tale. Almal word gestig en opgebou, maar dan bid ons ook in ons verstand. So, ek dink nie, dis een of die ander nie, in die gemeente nie. Ek dink, dis albei, maar nie tot uitsluiting van mekaar nie. So hy sê, ek wens dat julle almal in tale spreek. So ek wens dit vir julle almal ook. Maar nog liever dat julle profeteer, maar as albei. Want hy wat profeteer is groter as hy wat in tale spreek. Of hy moet dit uitlees so dat die gemeente stichting kan ontvang. Goed, so nou is daar profesie in tale ook. So iemand staan op met die woord van die gees en hy begin profeteer in tale. Dis iets anderster as om te bid in tale. En dis iets anderster as die apostels wat opgestaan het en begin preek het in tale en elkeen hoor het in hulle eie taal. Soos wat by Azusa straat gebeur het, die mense het so gepraat in tale en dan ontvang iemand 'n taal. Een ontvang die Chinese taal en hulle klim op 'n skip China toe en hy gaan preek die evangelie daar. En een ontvang, sê maar, Noorweegs en hy klim op 'n skip in Los Angeles en hy gaan Noorweeg toe en hy gaan preek die evangelie daar. En so het mense verskillende tale in 'n oomblik ontvang deur die werking van die Heilige Gees. En so het hierdie beweging van die Pinkster vinnig reg oor die wêreld versprei, omdat mense deur spreke in tale 'n taal ontvang het, waarin hulle vlot kan bedien, en hulle gaan en hulle gaan preek die evangelie. Baie mense sê, ja, nee, maar joh, dit is nou 'n bietjie te veel om te glo. Wel, dit is vir die wat glo. Dit is 'n teken vir die wat wil glo. Nou goed, in die daar's verskillende manifestasies. So daar's tale wat jy spreek en iemand hoor dit in sy taal, jy weet Frans, Duits of wat se taal ook al. Dan is daar bid in tale waar jy jouself stig, dan is daar profeteer in tale en iemand kry die uitleg van daardie taal. So met ander woorde, dit is dan 'n gawe van uitleg wat iemand anderster dan kry en die staan op en profeteer. So daar's 'n profeteer in tale en daar's 'n bid in tale, daar's 'n spreek in tale, daar's verskillende manifestasies. So, maar nou broeders, as ek na julle kom en in tale spreek, tot watter nut sal ek vir julle wees as ek nie met julle spreek of deur 'n openbaring of deur 'n kennis of deur 'n profesie of deur 'n lering nie. So wat ek sê is, dis nie net die tale nie, maar die tale stig ons, en dan bring ons die profesie, dan bring ons die lering, dan bring ons die openbaring, dan bring ons die kennis. Vers 7, net soos met lewelose dinge wat 'n klank gee, 'n fluit of 'n siter, as hulle nie 'n onderskeid in toon laat hoor nie, hoe sal 'n mens weet wat op die fluit of siter gespeel word? So, natuurlik, iewerster moet mens dan in 'n taal praat wat mense dan werklik kan verstaan. Want as die bassein ook 'n onduidelike klank gee, wie sal die klank maak vir die oorlog? Net so julle ook, as julle met die tong geen verstaanbare woord uitbring nie, hoe sal 'n mens weet wat gespreek word? Want julle sal wees soos mense wat in die wind praat. Daar is wie weet hoeveel soorte tale in die wêreld en geen een daarvan is sonder klank nie. As ek dan die betekenis van die klank nie ken nie, sal ek vir die spreker 'n vreemdeling wees en die spreker sal vir my 'n vreemdeling wees. So moet julle ook, terwyl julle streef na geestelike gawes, probeer om uit te mind tot die stichting van die gemeente. Daarom moet hy wat in 'n taal spreek, bid dat hy dit kan uitlê, want as ek in 'n taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. So, soos wat vers 2 sê, is ons verstaan het nie. So, as iemand kapsie maak en sê, ek verstaan het nie, ja, die woord sê, jy sal het nie verstaan nie. Maar ons vra,
dat hy dan kom met openbaring. Ons vra dat hy dan kom met kennis. Ons vra dat hy dan kom met 'n lering, 'n uitleg van dit wat gesê is. So ons word gestig sodat ons opgebou word in die gees. Ons word gestig sodat ons onder sy invloed is, sodat wat ons dan daarna sê, reguit uit die gees uitkom, en nie net uit die menslike verstand nie. So die verstand word onvrugbaar, maar die gees spreek deur ons, en die woorde wat ons dan spreek, nadat ons in tale gebid het, of tale gespreek het, is lewe, dis is 'n rivier wat uit die gees uitvloei, en ons kan mense bedien. In vers 18 sê hy, ek dank my God, dat ek meer in tale spreek as julle allemaal. Hier is 'n goeie manier om voor te berei vir 'n preek, bid in tale vir 'n uur en gaan preek, eerder as om jou kop te probeer breek, om hierdie en hierdie dinge in plek te sit, ek meen, dit is goed om studies te maak, ek is vir dit, ek is glad nie teen dit nie, maar kom ons wees onder die invloed van die gees, kom ons wees in 'n vloei van die gees, kom, laat die leringe uit die gees uit voortvloei, so wanneer ons voorberei vir 'n diens, kom ons bid in tale. Kom ons word gestig in ons harte, kom ons kom onder die invloed van die Heilige Gees, sodat ons uit die Gees uit bedien en nie uit ons verstand nie. Ek wil hê my verstand moet onvrugbaar gemaak word, wanneer ek bedien, maar ek wil uit God se rede bedien, ek wil uit God se verstand uit bedien, uit God se sin uit bedien, en ek wil myself oorgee aan hom, en om voor te berei deur persoonlik in my eie tyd, voor die diens, te bid in tale. Dis 'n baie goeie manier om ons harte oor te gee aan hom. Baie keer sommer in die diens hier by mekaar sê ons, goed, kom ons staan, gaan op, vat hande, om bid ons in tale. Dit is tot stichting van elke individu. Maar dit is nie al wat ons doen nie. Dit is vir 'n kort rukkie, dan staan ons op en sê, goed, nou gaan ons aan, nou gaan ons die woord preek, of nou gaan ons die Here aanbid, of wat ook al doen. So, moet nie bang wees daarvoor nie. Ontvang die gawe van spreke in tale, want dit is tot opbou van die gemeente. In die algemene brief van Judas, dis nou nie as Iskariot nie, dis die ander Judas, vers 20 sê hy, maar julle geliefdes, julle moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof. So my geloof kan opgebou word. Ja, geloof kom deur die woord te hoor, Romeine 10 sê dit. Ons weet dit en ons glo dit en dit, amen. So hy sê, maar julle geliefdes, moet julle self opbou in julle allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid en julle self in die liefde van God bewaar terwyl julle die barmhartigheid van ons Here Jesus Christus op die ewige lewe, tot die ewige lewe verwag. So die Engels sê, you beloved, build yourselves up on your most holy faith praying in the spirit. So wat my opbou, wat my stig, soos 1 Korintiërs 14 sê, is om te bid in tale, en te bid in die gees is om te spreek in tale, om te bid in tale. Soos wat ons bid in tale, ons eie gedagtes word onvrugbaar, en ons gee oor aan die gedagtes van Christus, en skielik kom 'n openbaring, skielik kom 'n profetiese woord, skielik kom iets wat uit die gees is, wat geen mens kan weet op sy eie nie. Hier kom 'n woord van kennis, hier begin al die ander geestelike gawes vloei. Dis hoe ons onsself opbou. Moenie bang wees vir spreke in tale nie. Ons wil julle uitnooi om by ons te kom kuier. Ons het einde Januarie 'n nuwe kerkgebou gekoop in die Moot, dis by 30ste Laan 573. Dis langs Laerskool Valeria. En ons is wel amper 'n middelpunt van die gemeenskap hier en ons wil die gemeenskap graag betrek by alles wat ons doen. Ons dienste, hoewel dit in Engels is, is Sondagoggende 9:00. So kom maak gerus 'n draai. Julle is baie welkom.